kos is amazing. Ek kan nog steeds sê jy het spesiale spesie hier gereël nie. Nou, ek het daarmee opgehaat. Maar nogtans, ek is officieel beïndruk. Dit is 'n fantastiese aand, dankie. Die waarheid is, ek het dit gedoen want ek wil 'n belangrike vraag vra. Is ek bo 18 en 'n ware Suid-Afrikaanse burger? Ja, to all the above. Ek is ernstig, Anna. Waar sien ek myself oor 10 jaar? Wil ek nog trou en kinders kry? Sal ek nog in 'n suburb wil bly? So wil jy. Wil ek wat? Trou. Ja, sure, eendag wanneer ek reg is. Nee, ek bedoel nou. Sal jy met my trou? Ek het amper vir daai ingeval. Dit is ernstig. Baie. Maar voor jy enigiets sê, moet jy weet dat indien jy sou instem en my die gelukkigste man op aarde maak, sal die troue binnekort moet wees. My ouers immigreer en ek wil dit graag doen voor hulle gaan. So is dit nou dit. Is dit nou wat? My amptelike proposal. O, nee, natuurlik, jammer. Ek droom al jare oor hierdie oomblik. Ek kon net hoop dat ek 'n mooi, sexy, intelligente vrou sou ontmoet met wie ek my lewe kan deel. Jy is nie daai vrou nie. Want jy is mooier, seksier, meer intelligent en meer goedhartig as enige vrou my wildste drome. Anna. Dit sal vir my ongelooflike eer wees as jy jou lewe met my sal deel. Sal jy asseblief met my trou? Daniel, dis beautiful. En het pas perfect, hoe jy geweet. Ek het spione en assistente oral. Dis die mooiste ring ooit. Dankie. Oké. Okay. Is dit 'n ja? Ja, beslis ja, kom ons doen dit.